vooruitgang. Alles dui op een ding. Sonder mekaar kan ons nie. Was seker so 10 jaar oud gewees, 2010 gewees. My pa gesê het, wel eintlik het dit voor dit gebeur. Albei my oupas het geboer. Met die oupa en my ouma, my ma se kant het met kanaries geboer. Hy het altyd vir my kanaries gegee as ons by hulle gaan kuier het. Ek dink dis waar die liefde maar begin het. En toe hier in 2010 se kant het ons 'n groot hok gaan koop. Ek en my pa het Florida toe gery en toe sit ons eerste 2 groot hokke op en volgemaak met voeltjies en daar het maar begin. Eintlik maar net as 'n hobby, net om voeltjies te hê, nie 'n intensie om hulle te begin verkoop of iets soos dit nie. En eventually het hulle maar meer geraak en moes nou maar van die babietjies uitvang, pet shop toe gevat en gesien, hoorie, maar hier is eintlik nou 'n begin 'n besigheid van. Toe gegroei tot ons eintlik nou maar is waar ons vandag is. Ek het altyd deur die week, naweek het ek altyd die hokke skoongemaak en so aan. Maar so is so dat ek nou nie daarby meer kan uitkom nie. Ons het iemand gekry om te help daarmee. En maar vandag, ek manage dit maar op naweke, terwyl ek werk. Naweke kom ek, maak skoon, vang voëls uit, gaan verkoop weer. En ja, soos waar ons nou maar is vandag. Ons het begin met budgies en vinkies. Dis nou maar jou algemene voeltjies. Die budgies is kleurvolle voeltjies, is iets waarvan almal hou. Maar soos ek sê, in die begin was dit net vir 'n hobby. Dit was nou nie regtig vir besigheid nie. En vanaf ons begin het, met vinkies en budgies, het dit heeltemal verander na krokodille en budgies. Bietjie die mark maar uitgetoets en gekyk wat werk. En ja, die budgies is altyd iets wat mense wil hê. Hulle wil 'n klein voeltjie en 'n hokkie hê. En die krokodille het ons begin mak maak. Want die mense wil die voeltjie tog uit die hok uithaal. Jy wil nie iets hê wat jou gaan byt nie. Hulle wil iets hê wat soos 'n troeteldier is. So ek het 2 verskillende hokke. Ons het die budgie hokke en die vinkhokke wat koloniehokke is. Hulle gaan aan, hulle kry hulle kleintjies, soos hulle maak hulle self groot. Ek vang hulle uit en gaan verkoop hulle hoofsaaklik aan pet shops. Die krokodille is nou heeltemal aan die ander kant. Ons haal hulle uit die neste uit sodra hulle so 3 weke oud is. Begin hulle met die hand groot maak, voer hulle pap so 3 keer 'n dag, totdat hulle self begin eet, dan is hulle gewoonlik so 6, 7 weke oud. En dan is hulle gewoonlik reg om te gaan van daar. Het is altyd lekker om na jou hokke toe te stap en net daar te sit en net te kyk wat doen hulle. Dit is eintlik altyd uniek hoe elke voeltjie sy eie ding doen.